chemistry heavy, ons lijkt nou amper onze scientist. Ons gaan span, die revolution die dan gister begin. En al die haters weet ons waar ons man. Ons rij op en dan die val is gevan. Ons gaan span, die revolution die dan gister begin. En al die haters weet ons waar ons man. Al die opses en die val is gevan. Ons gaan span, sais, as Linda. Die beats is like het as ek saam met Zonje op een trekklamp. Ek realize ek het so ver gekom as ek kan het dink. Maak het sin, ek slaat boe op niemand kan sien nie wanneer ruiten van my bens is getint. Ek vat die 10k voor een boeking en jy kak is te min. Plus in die klap en is net beats is wat my Hennessy skink. En ek drink, op kan nie wil volk saam met my nie, want sy gaan hoor dan hoe my tattoo uitklink. Toe nie uit 10 het ek myself binnen die gatte gevind. Vandaag het ek so baie beats is dat my beats my bedink. Men aan ander kant, ons allemaal kan sien dat ek opgekom het is net huid is hulle hou hulle blind. Ek smile en of my niggas hier op my gefriet is een gram. Het siekel as December 20 hy gespeen op een ring. In my rims